Goeiemôre vriende, dit is vandag Vrydag 10 Mei 2024 en ons is by dag 55 van ons gebedskursus. Ons kyk vandag na die borsharnas van geregtigheid en dan meer spesifiek na die edelgesteente wat in die borsharnas van die hoëpriester was wat die stam van Juda verteenwoordig het. Ek wil net vinnig teruggaan na Genesis 49 vers 8 tot 10 waar ons die seën kry wat Jakob oor Juda uitgespreek het. Ek wil vir julle lees in die Nuwe Lewende Vertaling en hy sê in vers 8, Juda, jou broers sal jou prys. Jy sal jou vyande onderwerp. Jou broers sal voor jou buig. Juda is 'n jong leeu wat pas sy prooi verslind het. Soos 'n leeu rekke uit en gaan lê en soos 'n leeumannetjie. En wie sal hom steur? Die mag sal nie van Juda weggeneem word nie, ook nie die heerskappy van sy nasate nie, totdat die een kom aan wie dit behoort, die een vir wie die nasies sal gehoorsaam. Nou ons weet dat hierdie een waarna hier verwys word is niemand anders as Jesus, ons verlosser nie, die Messias wat beloof is, die Messias wat dan ook gekom het en gesterf het vir my en jou. Dit is vir my baie interessant dat Juda verteenwoordig word deur die smarag, of dan nou in Engels die emerald. Want as ons gaan kyk na die vlag van Juda, dan sal ons dieselfde blou-groen kleur op die agtergrond sien, met dan nou die leeukop wat voorop is op hierdie steen. Nou Juda was die stam waaruit koning Jesus gebore sou word, het ons nou gesê. En Juda beteken lof, prys jy Jehovah, ons het daaroor ook al gepraat. Ek het 'n interessante gedeelte gekry en ek wil vir julle lees. Hulle sê, in the Christian tradition, an emerald symbolizes the resurrection or a birth into a new and purer life. When applied to Christ himself, the emerald symbolizes his qualities of kindness and goodness. The emerald is equal to the strength of heart, the heart of a lion. So hier sien ons dat hierdie smarag verteenwoordig of wys vooruit na die hart van die leeu. Dit wys vooruit na 'n nuwe wedergeboorte wat ek en jy kan ervaar elke keer as ons by God uitkom. As ons by God uitkom en sê, Here, vergewe my, ek aanvaar Jesus as my saligmaker, dan kan wedergeboorte plaasvind. Ons moet onthou dat toe die koninkryk van Israel verdeel is, het die stam van Juda by Rehabiam, Salomo se seun, gebly. En amptelik as die koninkryk van Juda bekend gestaan, hulle was dus eintlik die Jode. En die res van die stamme het bekend gestaan as die 10 verstrooide stamme van Israel. Maar Benjamin het saam met Juda hierdie stam opgemaak. So as ons nou lees in die Bybel van die Jode in die Nuwe Testament, daardie Jode wat Jesus gekruisig het, dan praat ons eintlik van die stam van Juda en die stam van Benjamin en dan nou van die Lewiete wat dan nou ook daar was. En julle kan gelees in 2 Samuel 5 vers 4 waar hulle praat van Dawid en sê hulle Dawid was 30 jaar oud toe hy koning geword het. En hy het altesaam 40 jaar lank regeer. En hy het 7,5 jaar in Hebron oor Juda regeer en in Jerusalem vir 33 jaar oor Israel en Juda saam. In ander woorde, daar was 'n split. Ons het aan die een kant het ons Juda en Benjamin gehad en aan die ander kant dan die 10 sogenaamde verlore of verstrooide stamme van Israel. As ons gaan lees in 1 Konings 12:20, dan sien ons so die noordelike stamme van Israel teen die koninghuis van Dawid in opstand gekom. En dit is vandag toe nog so. Na die volk van Israel gehoor het dat Jerobeam terug was uit Egipte, het hulle hom na 'n vergadering laat kom en hom koning oor die hele Israel gemaak. Net die stam van Juda het getrou gebly aan die afstammelinge van Dawid. As ons nou verder gaan lees in 2 Kronieke 11 vers 1 tot 4, dan sien ons, en toe Rehabiam in Jerusalem aankom, het hy 180.000 uitgesoekte soldate uit Juda en Benjamin opgeroep, om teen Israel op te trek, en die koningskap vir hom terug te wen. Maar die Here het vir Semaia, die man van God, gesê, sê vir Rehabiam, seun van Salomo en koning van Juda,
en vir al die Israeliete in Juda en Benjamin. Dit is wat die Here sê, moenie teen julle bloedverwante optrek en veg nie, gaan terug huis toe, want wat gebeur het, kom van my af. En hulle het die boodskap van die Here gehoorsaam en nie teen Jerobeam opgetrek nie. Dit is belangrik dat ons besef dat hierdie twee sogenaamde koninklike stamme is dus Juda en Benjamin. Ons sien dat Saul uit die stam van Benjamin kom en dat die konings van Juda uit hierdie ander stamme uitkom. Die hele koninghuis van Dawid kom uit die stam van Juda uit. En ons kan kyk in Deuteronomium 33 vers 7 wat sê, waar ons die seën het wat Moses dan nou oor Juda uitgespreek het. En Moses het die volgende oor die stam van Juda gesê, sê vers 7, Here, luister na die roepstem van Juda, bring hom terug na sy volk toe, gee hom krag om sy saak te verdedig, help hom teen sy vyande. Nou die wonderlike ding wat ek vandag met julle wil deel, is 'n gedeelte in Openbaring 4 vers 3. As ons nou gaan kyk, dan sal ons sien daar staan, en die een wat sit, en hy praat hier van Jesus, sy voorkoms was net soos jaspis en karnieul, terwyl daar 'n reënboog met die glans van 'n smarag om die troon gehang het. Nou dis wonderlik om te besef dat in Openbaring sit Jesus op die troon en rondom hom, bo oor sy kop, is daar 'n reënboog, en hierdie reënboog is nie 'n reënboog soos ek en jy 'n reënboog ken nie. Hierdie reënboog, en hier word eintlik nie die woord reën gebruik nie, hier word net die woord boog gebruik, alhoewel dit vertaal is met reënboog in ons Bybel, het die glans van 'n smarag. Met ander woorde, die teken, die koninklike kleur, die kleur van die steen van die stam van Juda. Nou, as ons lees van 'n reënboog, dan is ek seker julle dink onmiddellik aan Genesis 9 vers 13 tot 16, en dan praat ons nou van die boog in die tyd van Noag, en daardie reënboog wat God in die lug gesit het vir ons, om te sê, hy gaan nooit weer die aarde met water verwoes nie, en julle kan gaan lees die hele gedeelte, is eintlik baie interessant, want daar is nie die woord reënboog in Hebreëus nie. In Hebreëus kry ons die woord boog, dit is al, en dit verwys na 'n wapen, 'n boog wat saam met pyle gaan. Dis waarna hy verwys word. Hy verwys glad nie na 'n reënboog nie. Ons het maar die woord reën bygesit. En ons sien in Psalm 17 dat God 'n boog het waarmee hy oorlog voer teen sy vyande. Ons lees in die Nuwe Lewende Vertaling, dan sê hy, as iemand nie berou het nie, en dis in Psalm 7 vers 13, maak hy, dis God, sy swaard skerp, en hy span sy boog en hy hou dit gereed, en hy dodelike wapens voorberei, en sy vuurige pyle is gereed. As ons gaan kyk in die Classic Amplifier, dan staan daar, he has strung and bent his huge bow, and made it ready by treading it with his foot. Dan wil God sê, as ek vyande het, dan het ek my boog reg om julle te skiet. Nou dit beteken dat wanneer God sy boog in die lug steek, hy eintlik sy wapen van oorlog opgehang het. Toe God daardie reënboog vir ons gegee het, is, as jy nou mooi kyk, sal jy sien, dis 'n omgekeerde boog. Hy's gespan na die verkeerde kant toe. Nou hierdie boog in die lug beteken vrede. Dit beteken dat God nie meer gaan oorlog maak nie. Hy het sy boog neergelê. Sy pyl is nie styf getrek om ons te skiet nie. Sy pyl is neergelê. En as ons dan nou, julle kan gaan lees in Genesis 9 vers 13 tot 17, waar God dan sê, hy sal nie weer mense verwoes deur reën nie. En as ons hierdie reënboog in die wolke sien, dan sal dit ons herinner aan hierdie blywende verbond tussen God en ons op die aarde. Maar soos ek sê, as jy mooi gaan kyk in die Hebreëus, staan daar nie reënboog nie, daar staan net God het sy boog in die hemel gegee. Nou is interessant, en ek wil vir julle lees, the word for bow in the Hebrew is kos, which means to be curved or bent, and this is really referring to a bending in the sky. Met ander woorde, ons het hierdie boog wat dan nou in die lug is, wat ons nou verwys as 'n reënboog. Nou, ek het bietjie gaan lees, en ek het vir hulle die webwerf hieronder gegee, Chaim Ben Torah. Hy het 'n studie gedoen oor hierdie woord boog, en die mees ongelooflikste ding raak gesien.
Ek wil dit regtig met julle deel, maar ek wil ook vir hom krediet gee en daarom het ek die verwysing onder op die slides gesit. Now, I see the word in Hebrew for rainbow, or actually bow, is kos, and it is spelled kaf, waf, sein. Now, the kaf speaks to us of a sacrifice. The waf, en julle weet hoe lyk die waf teken, tells us that this sacrifice will connect us to heaven, and the sein teaches us that this connection will bring us the passionate love of God. Ons weet almal dat in die Hebreëse alfabet het elke letter in die Hebreëse alfabet het eintlik 'n betekenis en hy vertel vir ons iets. So wat hierdie man dan nou verduidelik, as ons gaan kyk na die Hebreëse teks, is dat die 3 letters waaruit die woord boog dan opgemaak word, verwys dan eerstens na 'n offer, en tweedens die waf wat sê dit is 'n koneksie tussen ons op die aarde en die hemel. En die derde letter verwys na die passievolle liefde wat God vir ons het. Met ander woorde, as ons gaan kyk wat spel die woord boog, en ons kyk na die reënboog, dan spel hy dat God het 'n offer gebring, en hierdie offer is 'n koneksie tussen ons en God. En hy het hierdie offer gebring omdat hy 'n passievolle liefde vir my en jou het. Nou toe ek daarna kyk en ek besef dat die reënboog, toe God hom daar in die hemel gesit het, in Noag se tyd, het hy al deur dit vir Noag gesê, Noag, ek het jou so verskriklik lief. Ek het hierdie wêreld so verskriklik lief. Daarom gaan ek 'n offer bring, en die offer wat ek bring, gaan 'n koneksie wees tussen jou en my, en ek doen al hierdie goed, omdat ek jou so verskriklik lief het. Ouens, is dit nie fenomenaal nie? As ons gaan verder lees wat hierdie man skryf op hierdie webwerf, dan sê hy, for you see, God was telling us why he would never have to destroy the earth with a flood, because he is sending his gas, sy boog, his sacrifice that will connect us to heaven, so we can enter into his passionate love. The rainbow is really the symbol of Jesus himself. When you see a rainbow, don't just say, oh, look at the pretty rainbow. Lift your hands to heaven and let the passionate love of God fill you. And dan skryf hy verder, I have never been to heaven, but there is one thing I'm sure of, and that there is a God out there who loves me, and I love him, and when two people love each other, they long to be together. Ouens, ek wil hê julle moet besef, as jy na 'n reënboog kyk, dan sien jy die hele saligheidsplan binne in hierdie reënboog. Jy sien dat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat ons nie verlore hoef te gaan nie, sodat daar 'n koneksie tussen ons en God kan wees. Is dit nie wonderlik nie? Nou ja, ons gaan môre 'n bietjie verder oor die reënboog gesels, maar vir nou is ons tyd op, so kom ons bid net saam. Here, dankie dat ons weet dat U vir ons 'n reënboog gestuur het, 'n boog wat na die verkeerde kant toe gespan is, 'n boog wat simbolies is van die Messias wat gekom het en gesterf het vir elkeen van ons. Here, dankie dat ons vandag vrygekoop kan staan, omdat daar 'n reënboog is, omdat daar 'n boog is wat sê, U het U seun gegee vir my en elkeen op hierdie aarde. Dankie. Ons bid dit alles in die naam van Jesus en ons loof U daarvoor. Amen.